Julle onthou dat ek vir julle gesê het die tyd is min. Maar kykie, hy het leeg geloop en dit beteken die tyd is nou. Ag kyk, hulle sê jy mag jouself met ander mense vergelyk nie, maar niemand het gesê jy mag nie meet nie. Kyk, elke keer as jy die datum skryf, dan meet jy hoe ver dit is vandat ons begin tel het. En elke keer as jy op jou horlosie kyk, meet jy hoe ver die dag al getrek het. Nie of jy getrek is nie, die dag getrek het. Jou brandstofmetertjie is soos jou moermetertjie. Hy meet hoe ver is jy daarvan af om te stoot of om vol te maak of in te gooi. Maar dan is daar 'n paar dinge wat jy met jou kaal hande wil meet, van punt A tot punt B, want dit bepaal jou langtermyndoelwitte. Byvoorbeeld, hoeveel lap moet ek nou koop om daai ding te bedek? Of hoe ver moet ek van die spietkop af staan as ek nou ram en knoffel genuttig het, laat hy nie kan onderskei tussen die reuke nie? Of hoe ver moet ek die bank skuif dat my beskonke swaar hom definitief raakval as hy val? Maar die beste ding van meet is as jy jou eie apparatuur het wat lekker gemaklik in jou hand vas en jy rol hom met die ander twee vingertjies uit om duidelike syfers te ontbloot. Sulke lekker apparatuurtjies. Wat? Het jy nie jou eie maatband nie? Dan moet jy van 5 Augustus af by enige Q4 Fuel kom ingooi vir 'n geallokeerde bedrag om hierdie ene verniet te kry. Sommer 'n geskenk aan jouself van jouself. Terwyl jy doen wat jy in elk geval sou doen, brandstof in te gooi. Kyk net hier, lekker my lallie. So net vir die maand van Augustus, sluit aan by hierdie eksklusiewe spoegerige maatbandklub. Want onthou, you cannot manage what you don't measure, né? En dit tel vir jou partner ook. Net terwyl voorraad hou en na terme en voorwaardes. Baie soos 'n huwelikskontrak.